gebeur hier by hierdie lyn staan. Baie belangrik seker te maak en dan heel agter kry dit in die hande Ryan Jack. Hy is op die doellyn. Is Ryan Jack oor? Nee, goeie verdediging van Pretoria Boys hy. Weer daar die tweede fase wat kom en oor is die span van Paul Roos. Daar is die eerste punte. Lawrence. Maar hierdie keer het hulle dit reg gedoen. Ek vind Kroy sit daai twee punte maklik by. En binne die eerste minuut, binne eerste twee minute om hier kom pick and go, as jy verstaan ek hier reg, want dit is in die voordeel van verdedigers as jy dit doen. Hier kom Paul Roos. Voorheen het hulle dit gedoen, hulle is oor die doellyn. Skeieregter sê daar's 'n 3. Hierdie keer het dit gewerk, korter afstand gewees. Lyk my na die hakker of dit kan Oliver Reed of Christian de Villiers wees wat die bal opstaan. Kom ons kyk gou. Ander rondo die ons wat optel as sodra hulle die man geraak het. Goeie skoppie. Daar is hy hoor. Declan Kroy. Jy was besig om te 4 minute oor in hierdie eerste helfte. Dis die span van Paul Roos, die besoekers, die suide wat voorloop. Hulle speel kookwater rugby soos nou. Hulle kry hulle buitesenter Samuel Barnard en dan na die buitekant toe vinnig binne buite. En wow, hier is 'n pragt 3. Skielik skakel Paul Roos aan. En as jy aanskakel is jy beter as Eskom. Vas of op loskop sak. Sal nou sien. Goed gedoen deur Paul Roos. Moeilikheid. Kom daar die eerste rad van hierdie kruiptrekker. Hy beweeg nog steeds. Die hakker het hierdie keer nie de skuurman. Hy dirigeer hier van agteraf. En daar word oor geval. Lyk dit my. Ja, is weer. Dit is. Ja, het kan. Vaskop weer. Weer een vaskop 3 gewees. Ja, die vaskop. Die vaskop is lus vir 3. Het sy hakker sy balle gesê. Een man met die bal. Hier kom Pretoria Boys aai. Hulle het nog 'n geleentheid om te kom afrond. Hulle is 5 meter van die doellyn af. Dan is dit dis kant toe, ander kant toe en dan vorentoe. Dis wat jy wil hê, dis wat jy wil sien. Voordeel sê die skeidsregter, die hele speletjie is daar oor die veld. En hy teendryf en dan maak hulle skoon hier na die diskant. Goeie dek verdediging deur Barnhorst van Paul Roos, maar hulle speel na die oorkant. Gaan hy sy man klop? Hy gaan sy man klop. En hier is hy. Nee, te hoog gegaan. En is 'n kleiner man. Wat maak Tattersall nou? Hierdie keer, waar was jy nou met jou skopvoet? Justin te gaan 3 druk en hoekom nie? Hulle het reeds 2 gedruk. Daar is nog tyd oor. Daar is 5 minute oor in hierdie wedstryd. En hier is hy. Weer eens die hakker. John Skuurman. Nee, is die skrammie. Is hier die skrimskakel? Hy het gesnif. Hy spel, hoe kon hy dit gesien het? Die hulpskeidsregter assistent hier aan die diskant. Maar kom ons kyk, ons bepaal ons hier by die regstreekse spel. Hier gaan Pretoria Boys haal. Hulle gaan oor. En dit is 3. Steeds die skeidsregter se arm nie op nie. Ai, bo! Nee, sê die skeidsregter. Hulle wil dit nie vir hulle gee nie. Ek dink die mense van Pretoria gaan nie baie gelukkig mis Cornesie, meneer Corneer Rousseau en sy travante nie, want hy 3 van hulle weggevat af. Maar dit sê dit was 'n goeie game vir ons. Ek dink die mannetjies het goed gekom binne van Pretoria. Wat ook al Paul Anthony gesê in die halftyd, wat ook al Lemoene gegee het, het definitief gewerk. Hulle die tweede half